Goeiemôre graad 9s. Ek gee vandag vir julle opdrag van 30 punte wat gaan oor energie en verandering. Vraag 1 gaan dan 4 punte wees. Verduidelik die verskil tussen 'n kontakkrag en 'n veldkrag en dan moet jy 'n voorbeeld by elke een gee. Onthou jy gaan nou weer jou werk van begin af moet doen en dit gaan wees op bladsy 118 gaan jy begin. Vraag 2 wat 2 punte gaan wees. Hoe kan jou gewig verskillend wees op verskillende plekke op die aarde, maar jou massa bly dieselfde? Dit is baie belangrik dat jy dan weer door die werk deurlees en ordentlik antwoord. Vraag 3 is 4 punte. 'N sel kan gemaak word deur 'n koperplaat en 'n sinkplaat. Noem 'n geskikte oplossing vir die beker met die sinkplaat. Nommer 2. Noem 'n geskikte oplossing vir die beker met koperplaat het. En dan nommer 3. Noem die doel van die soutbrug en waarvoor jy dit kan gebruik. Dit is op bladsy 131. Lees het mooi deur, jy gaan die antwoorde daar kry. Vraag 4 is aan 6 punte. Van watter faktore hang die weerstand van 'n geleier af? Dit is ook in jou boek. Hoe kan jy die weerstand van 'n stuk draad kleiner maak sonder om dit te sny? Dit het ek ook met jou gedoen op die skyfies, as jy dit dalk nie in jou boek kry nie. Vraag 5. Teken die stroombaandiagram vir die volgende. Jy moet 3 1,5 volt selle word in parallel geskakel. 2 weerstande A en B is in serie geskakel in die stroombaan. Gloeilamp C word in parallel met weerstand A gekoppel. Dan 2 skakelaars word in die stroombaan geplaas. S1 kan die hele stroombaan aanskakel en S2 kan slegs die gloeilamp aanskakel. Maak seker as jy hierdie teken dat jy dit mooi lees en die regte opdragte uitvoer. Goed dan graad 9s. Ek hoop julle kry hierdie maklik reg. Jy het jou boek, onthou dit is soos oopboektoets en sterkte vir hierdie werk en 'n lekker dag. Totsiens.